Welkom by vandag se begeleide gebed. Kom ons raak net vir 'n oomblik rustig. Kom ons sit net gemaklik terug en laat die geraas van vandag net vir 'n oomblik stil word. En wees net hier, stil en teenwoordig. Ons lees in Jesaja 64 vers 8 staan daar: Maar nou, Here, U is ons Vader. Ons is die klei en U is ons pottebakker. Ons almal is die werk van U hand. Dink vir 'n oomblik aan nat klei in die hande van hierdie pottebakker. Verbeel jou vir 'n oomblik jy is die klei vandag. En die klei weet nie altyd hoekom hulle gevorm word nie of wat hulle gevorm word nie. En van binne af voel dit dalk soos druk. Daar's beweging, daar's verandering. Baie van ons voel soms so in die lewe. En ons verstaan nie altyd hoekom sekere dinge gebeur nie. Hoekom daar wagtye is. Hoekom sekere deure vir ons toemaak nie. Hoekom dinge soms eers moeiliker raak voordat dit beter raak. Maar 'n potterbakker druk nie die klei om dit te vernietig nie. Hy vorm dit met 'n doel. En elke aanraking van hierdie pottebakker het 'n betekenis. Elke draai op die wiel werk saam aan iets mooiers. Miskien is daar vandag iets in jou lewe wat nog onafgewerk voel. 'n Gebed wat nog nie beantwoord is nie of 'n deel van jou hart wat moeg geraak het. 'n Situasie wat langer vat as wat jy voor gehoop het. Maar hoor vandag hierdie waarheid. God het jou nie vergeet in hierdie proses nie. Hy werk steeds. Selfs in stilte, selfs in wagtye. Selfs wanneer jy nog nie die eindprentjie kan sien nie. Soms maak die pottebakker die klei weer sag voordat hy dit verder vorm. En partykeer gebruik God hierdie moeilike seisoene in ons lewe om ons harte net weer sag te maak. Meer geduldig, meer afhanklik van hom, meer liefdevol, meer sterk van binne. Jy is nie 'n fout in God se hande nie. Jy is sy werk, sy skepping. En hy sien reeds die eindproduk wat nog besig is om gevorm te word. En ja, die klei is afhanklik van sy pottebakker. Ons kan onsself nie vorm nie. Ons moet oorgee in die hande van die pottebakker. Want dit wys op ons vertroue en ons oorgawe aan God. Waar probeer jy dalk vandag self beheer vat in plaas daarvan om God net te vertrou? So ek wil jou vra, sit net vir 'n oomblik rustig en dink hieroor na en laat hierdie waarheid diep in jou hart insak. Ons leef vandag in 'n wêreld waar mense vinnige resultate wil hê. Maar 'n pottebakker werk stadig, doelbewus en met geduld. En God werk dikwels ook so. Nie net aan jou omstandighede nie, maar aan die mens wat jy besig is om te word. En ja, die proses vat tyd. Maar die pottebakker mors nie met die klei nie. Here, dankie dat U die pottebakker van ons lewens is. Dankie dat U nie haastig of rof met ons werk nie. Here, maar met liefde en geduld. Wanneer ons die proses nie verstaan nie, Here, help ons om U steeds te vertrou. Wanneer ons moeg raak in hierdie wagtye, gee vir ons nuwe hoop. Wanneer ons onseker voel, herinner ons dat ons steeds veilig in U hande is. Here, kom vorm ons harte, kom maak ons harte weer sag. Vat weg wat nie goed is vir ons nie. Bou in ons karakter, ons wysheid en ons vrede. Leer ons om nie bang te wees vir die proses waar U ons vorm nie. Here, dankie dat elke seisoen in ons lewe 'n betekenis het. Dankie dat U reeds meer sien as wat ons nou kan sien. En dankie dat U nooit ophou werk aan ons nie. Ons gee vandag weer onsself oor in U hande. Here, kom vorm ons volgens U wil. In Jesus naam bid ons dit. Amen.